Nou, Koos, vertel. Jy weet, Kakamas is elke jaar, jy weet, Kers is in nieuwe jaar, dat is so boerenfeest. So tussen nou Kers is in nieuwe jaar, daar word nou boerensport gedoen, en daar word alle andere spelletjes gespeel. Maar een van die items op die boerensport is, die tijd was alles natuurlijk nog, net grondpad, was nou met de fiets te rij, van Kakamas tot bij Ogravies en terug. Die ou sê, maar hy was een oud fietsrijder. Hy sê, en hy koppel was sy kos. En hy sê, op een kol, dan spring hy ochtend daar weg. In Kakamas. Dan maak hulle vir Ograbies. En hy is maar een stuwe eind, en weer terug. Die ou sê, die mannen spring aan een bolling weg, maar die mannen blij so met mekaar. Jy heb die gelijkpad. Maar, toen hy hoogstens begin vat, en hy koppel daar boek in Ograbies, sê, toen begin die mannen uitzak. Die mannen zak uit. Want hy is later in sy net, wat heel voor is. Maar hy trap maar, hy wil sing. Hy trap. Hy sê, hy later in heel onder die manne uit, heel uit hulle uit. Hy sê, hy so terugkijk, dan kan hy eers meer sien nie. Hy sê, toe begin die wereld nou baie eentonig raak, en hy begin nou maar een gesprek aanknop met sy skaduwee. En hy gesels met die skaduwee, kwark en dan check in die skaduwee, en gesels met die skaduwee. Hy sê tot boop, en toe die boop kom, toe kyk hy na verlaasel terug, en sê hy sien nog geen siel nie. En hy sê, maar hy wil kyk of hy nie die rekord kan opslaan nie, opstaan nie, opstel nie. Hy sê, nou, hy vouw so laag oor die fiets, en hy trap so hard, sy kan hier af. Hy sê, by die draai, as hy die klip vang, sê die klip, en hy ping, ping, ping. So trek die klip hier so, hier van die voorwiel af. Hy sê, en hy kyk nog so, en hy kyk op die kol nog weer so terug. En hy kyk of sy skaduwee nog al reid is, en hy gesels nog so'n paar woorde met sy skaduwee, en toe hy so voor hom toe kyk, toe sien hy, hier maak die pad sommer al rechthoek, recht voor hom. Yes, maat! Die ou sê, hy grijp by hy fiets, en hy rik hom op, en hy beset hom dwars. Maar sy spoed was te groot. Hy sê, hy vang daar die rotswand, op die hoek van die pad, waar die pad nou draai, skielik wegswaai, vang hy met sy skouwer. Sy hele hem is heel weg, hy is vol velle, sy hele arm is, al die velle is af. Hy sê, maar hy sikkel om die fiets op beheer te kry, hy sê, hy hop op en af, hy sê, na so paar honderd trede, dan die fiets so min of meer, dat hy weer onder beheer kom. Hy sê, en toe hy so terugkijk, om te kyk of sy skaduwee nog al reid is. Toe sê hy, nee, sy skaduwee het nie gemaakt, hy is weg. Ha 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 ha!